Morgen graad 9, kom ons maak jou huiswerk. Ek het vir jou daai op daai papier gegee. Die eerste een het vir jou gegee 3, x to die mag 3, min 2, x kwadraat min 9, x plus 2, en jy moet bereken het as x gelijk aan min 2 is. So oorlste waar x staan, gaan vervang ek een min 2 in vir een punt. En dan as jy nou regtig sukkel, kan jy jou sakrekenaar oorvat en het uitwerk. As ek 3 hakkie min 2, sluit die hakkie tot die mag 3 uitwerk, gee dit vir my min 24. Min 2 hakkie min 2 kwadraat geef my min 8. Min 9 maal min 2 geef my positief 18 plus my 2. As jy dit gaan uitwerk, is jou antwoord min 12. Die volgende een vereenvoudig, so dis 2.2.1, jy moet gaan kyk wat is gelijksoortige terme. So x uit tot die mag 2, daai 3, en daai min 9, x uit tot die mag 2 is dieselfde, so jy moet hulle gaan aftrek van mekaar. So 3 min 9 geef my min 6 x y kwadraat, dan gaan kyk ek min 5x kwadraat y plus 8x kwadraat y geef my plus 3x kwadraat y en wat bly oor? My min 3x kwadraat. So jy moes net gaan vereenvoudig het daar. Die volgende een, want ek het gesê, daar staan een punt tussen hulle, so hulle mal is exponente, so dit is 2 tot die mag x plus y, maal 2 tot die mag x min y. Ek hou my grondtal 2, as ek maal, plus ek. So ek sê x plus y, plus my x min y. En dan gaan kyk jy maar net, x plus x is 2x, en y min y is 0, hy val weg. So jy hou jou grondtal 2 tot die mag 2x. Goed, 2.2.3 was nog een langere som. Jy het gehad min 2 pkie maal hakkie 2 p kwadraat kie tot die mag 3, sluit die hakkie alles tot die mag 2. So jy gaan eers die hakkie moet gaan uitwerk, onder die hakkie staan 32, p tot die mag 6, kie tot die mag 7. Goed, om hierdie hakkie uit te werk, bo daai 2 staan 1, so ek maal my exponent in, want dit is hakkies. So ek skryf my 2, ek sê 1 maal 2 is 2, so dit is 2 tot die mag 2. Skryf my P, 2 maal 2 is 4. Skryf my Q, 3 maal 2 is 6. Wanneer jy dit nou klaar gedoen het, ek het een stap nabij gesit, moet jy gaan uitwerk 2 to die mag 2 is 4, P to die mag 4, Q to die mag 6. So ek het heel tyd eers daarin gedoen, die ander het ek net bygeskryf. Goed, nou het ek min 2 P Q maal 4, P tot die mag 4, kie tot die mag 6. Min 2 maal 4 geef my min 8. Boek in hy P en hy kie staan een verskuilde 1. So as ek hulle maal sê, ek skryf ek my P, as ek maal plus ek, so dis 1 plus die 4, geef my P tot die mag 5. Skryf my kie, 1 plus die 6 geef my kie tot die mag 7 en onderkant staan 32 p tot die mag 6 kie tot die mag 7. Nou moet jy gaan vereenvoudig en gaan kyk wat kan indeel. As ons kyk na 8 en 32, kan 8 en al 2 ingaan, so ek sê min 8 gedeel deur 8 is min 1 boe. 32 gedeel deur 8 is 4 onder. Nou gaan kyk ek. Ek kan dadelik sien kie tot die mag 7 en kie tot die mag 7 kanselleer uit. As ek deel minus my exponente. Maar nou staan my grootste ene onder. So my
antwoord gaan onderkom. So ek kan nog steeds sê 6 min 5, geef vir my 1, beter die mag 1, maar my antwoord kom onder, want my grootste exponent is onder, so ek skryf my beter die mag 1 onder. So jou antwoord werk uit op min 1 op 4b. Punt 2.4 is die inmul van twee haakies. Jy kan sien dit is die verskil van twee vierkante, so die haakies is dieselfde, net die tekens verander. So wanneer jy so ene kry, het ek al vir jou gesê, jy mul daai twee met mekaar en jy mul daai twee met mekaar en jy kry jou antwoord. As jy dit op 'n langer manier gedoen het en jy het hom heeltemal uitgemul, is dit doodreg. 2x mul 2x is 4x kwadraat. My laaste stap, min 4 mal plus 4 geef my min 16 en dit is jou antwoord. 2.4.1 is vergelykings. Ek moet x bereken. So ek het 8x plus 3 is gelyk aan 3x min 22. Ek vat my 3x oor, hy word min 3x. So 8x min 3x is 5x. My plus 3 gaan oor en hy word min 3, so min 22 min nog 3 is min 25. Ek wil x alleen hê, so ek deel met die getal voor 5, so x is gelyk aan minus 25 gedeel deur daai 5 geef my antwoord van min 5. 2.4.2, x minus x min 1 op 2 is gelyk aan 3, onthou, daai en daai staan op 1, so ek moet 'n KGV kry. Onder het ek 'n 2 en 'n 1, so 2 is my KGV. Om daai en 'n 2 te kry, maal ek bo en onder met 2. X mal 2 is 2x op 2 minus. Sit vir my daai en hakkie op 2, hy bly net so. En om hom 2 te kry, maal ek bo en onder met 2, so 3 maal 2 is 6 op 2. Wanneer my KGV dieselfde is, val hy weg. So ek sit met 2x min hakkie x min 1, hoekom ek het in hakkie gesit het, die minus moet inmaal, is gelyk aan 6. Voor die hakkie staan 'n verskuilde 1, so ek maal my min 1 in. So ek skryf 2x min 1 mal x is min 1x en min 1 mal min 1 is plus 1 is gelyk aan 6. Ek vereenvoudig. 2x min x is x. Ek vat my 1 oor, hy word min 1, so 6 min 1 is 5, so x werk uit op 5. 2.4.3 2 to die mag x is gelyk aan 16. Ek moet 16 in sy exponent vorm gaan skryf. Nou 2 to die mag 4 is gelyk aan 16. Wanneer die grondtalle dieselfde is, val hulle weg. Wat bly oor? X is gelyk aan 4. Maklik. 'n patrone is laas jaar ook gedoen. Ons het dit so in die klas ook gedoen na die laaste week van kwartaal 1. Jy sal ook dit kry op bladsy, kom ek kyk 59. Bladsy 59 in jou handboek as jy weer daarna wil gaan kyk. Het ek vir een uit die vraestel gehad. Hulle sê die onderstaande patrone word gebou deur vier houtjies in 'n patroon om 'n patroon uit te lê. Bestudeer die onderstaande diagram en beantwoord die vraag wat daarop volg. Figuur 1, figuur 2 en figuur 3. Ek het klaar die vier houtjies gaan tel, want dit is hoe ons patroon gaan bereken. Die eerste figuur het 6 vier houtjies, tweede een 9, in die derde en 12. 5.1 Bepaal hoeveel vierhoutjies benodig sal word om die volgende figuur in die patroon te voltooi.
Nou, sonder om te gaan teken, kan jy dadelijk sien wat is die patroon. As ons gaan na 6, na 9, na 12, figuur 4 gaan dan 15 vierhoutjies het, wat elke keer krijg die figuur 3 vierhoutjies by. So dadelijk om ook gaan teken, jy kan hom gaan tel, en dan werk het uit op 15 vierhoutjies. Hulle sê, beskryf die patroonreel in jou eie woorde. Het ek ook gesê, elke figuur krijg 3 vierhoutjies by, baie makkelijk. En nou by 5.3, vra hulle vir jou, beskryf die algemene reël neer in die vorm van Tn is gelijk aan. Nou om dit te bereken, is baie makkelijk. Jy begin altijd met Tn is gelijk aan. Dan gaan kyk jy, hoeveel word elke keer hierso geplus? In hierdie geval kan ons sien 3 vierhoutjies. So dan skryf ek 3 en. As het 8 vierhoutjies was, was het 8 en. As het 10 vierhoutjies was, was het 10 en. In hierdie geval is het 3, so ek skryf 3 en. Dan gaan kyk ek na my figuur 1. My figuur 1. Daai 1 staan vir die figuur, so as ek my 1 in vervang hier, 3 mal 1, gee dit vir my 3. Maar op die ouwend is daar 6 vierhoutjies, so ons kort nog 3 by. So my algemene term is Tn is gelijk aan 3n plus 3. As jy dit nou wil toets, kom ons gaan toets hem op figuur 3. Ek het my 3, ek vervang my figuur 3, daai 3 in, so 3 mal 3 is 9, om 12 te kry, plus ek nog 3, so ek weet my term is reg. Goed, dat sê hulle vir jou by 5.4, gebruik die antwoord in vraag 5.3 om te bepaal hoeveel vierhoutjies benodig sal word in die 20ste patroon. Nou gebruik ek my patroon Tn is gelijk aan 3n plus 3. Hulle sê die 20ste patroon, so n is 20, so ek vervang in waar n staan, vervang ek 20 in. So 3 mal 20 is 60 plus my 3 geef vir my 63 vierhoutjies op jou end. Want as jy weer nou wil gaan kyk op bladsy 59. Die volgende ene. Hulle sê, Shaila skep patrone met tannestokkies soos hier onder geïllustreer. Daar het jy nou jou figuur 1, jou figuur 2 en jou figuur 3. Hulle sê, teken die volgende twee patrone. Nou weet ons, daar gaan nou nog tannestok huisie bykom. Het ek om vir jou hier onder geteken. En dan sê hulle vir jou, voltooi die volgende tabel wat die verwantskap beskryf tussen die patroonnommers en die aantal tannestokkies wat gebruik word om die patroon te konstrueer. Goed, as jy nou gaan kyk by nommer 1 en ek tel my tannestokkies, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vervang ek hom in 8. My volgende een gaan tel ek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. En as ek my derde een gaan tel, kry ek 22. Goed, kom ons gaan kyk, hoeveel word heeltyd hier so bygeplus? As ons gaan kyk na 8, na 15, na 22, is dit heeltyd plus 7. Dan is stokkies, plus 7, dan is stokkies. En dit gaan jou help om die volgende te doen. Gebruik nou getalle sinne tot die einde terme vir die aantal tannestokkies om een aantal patrone te konstrueer. Goed, so hulle soek die reël. Nou die reël is die volgende, kom ons gaan kyk. Tn is gelijk aan. Omdat dit deeltyd 7 tannestokkies bygetel het, het ek vir jou gesê, skryf ons 7n. En dan vervang ons
enige patroonnummer in. Kom eens gaan kyk, ons vervang 1 in. 7 mal my 1 geef my 7. Hoeveel korte kom 8 te kry? Nog 1 by. As ek gaan kyk na sê nou maar die 4de ene en ek sê 7 mal 4 is 28 plus 1 geef my antwoord van 29, so jy kan hom heeltyd toets. Goed, huiswerk. Ek het 2 van hulle vir jou gegee, vraag 5 en 'n vraag 6. Vraag 6 is korter. Vraag 5. Wil ek hê jy moet vir my vandag se datum skryf, huiswerk skryf, patrone. Jy kan ook skryf hersiening omdat wat ons het al gedoen het. En dan teken jy vir my hierdie oor patroon 1, 2 en 3 by 5.1 die tabel. By 5.2 sê hulle beskryf die patroon in jou eie woorde. By 5.3 soek hulle die algemene patroon, hulle soek die reël. En dan by 5.4 moet jy daai 17de patroon invervang in jou formule en hulle sê jy moet hom nie teken nie, jy moet hom invervang en hom bereken. Dan gebruik jy jou reël. So teken daai vir my oor. Kan dit net so vinnig doen, later dan kan jy dit netjies oortrek. Ja, vraag 6, hy is bietjie korter. As jy vastbrand of jy sikkel bietjie, gaan kyk op by bladsy 59, 58 en bladsy 60 in jou handboek. As ek vir jou leidraad kan gee ook by vraag 6, dit die eksponensiële ene. Ons kyk na om nou nie vir jou gee nie. 2 tot die mag wat geef my 8, 3 tot die mag wat geef my 27, 4 tot die mag wat geef my die antwoord. So gaan probeer om